Goeiemôre aan al die lede en vriende van die vereniging. Dis vanoggend 'n groot oggend vir ons die trekking van die Kalahari Jag doen. Die kompetisie was vir 5 maande aan die gang, van begin Januarie tot op sluitingsdatum 31 Mei. Nou wil ons net vir elke persoon wat 'n kaartjie gekoop het sê baie baie dankie namens SA Jagters dat julle ons ondersteun het en ook die vereniging se aktiwiteite ondersteun het. Ek stel graag ons gaste voor. Aan die regterkant, ver van my af, is Lennard en Andrei van Sitterts Ouditeure wat die trekking vir ons gaan doen en die wenners sal aankondig. Next to them, to Andrei and Leonard, is Kanizwa and Dimakatso from the National Lottery Commission. And they will oversee the procedures and see that everything has been done to the book. Sonder om nou verder tyd te mors, Andrei, gee vir jou oor om die trekking te doen. Okay, ons gaan 'n random nommer genereer. So ons gaan nou die nommer genereer. Okay, die kaartjie nommer is 4741. Ons gaan dit nou opsoek op die trekkinglys. Vir Lennard vra om te soek. Ons gaan nie die selfoonnommer lees vir Poppy nie. Kyk net op. Okay, dis 4741. Ja. Daai is nie 47, dis 4741, is nog af. 4741 daai. Okay, dit lyk soos 'n Nico van 'n Westhuizen. Okay, so dit oorhandig aan Tommy wat die wenner sal bel. Ondersteun met die beltjie. Ja, nou die lekker gedeelte om vir Nico te bel. Kom ons sê ons hoop maar hy antwoord. Goeiemôre, is dit Nico wat praat? Dis korrek, ja. Nico, dis Tommy van SA Jagters wat skakel. Hoe gaan dit vanoggend? Goed en self. Lekker, man. Sê vir my, het jy in die afgelope 5 maande 'n kaartjie by ons gekoop? Dis korrek, ja. Vir watter kompetisie? Ek ook 'n Bosveld something. Ek het kom maar nie gedoen. Asai. Nou hoor hierso, ek skakel om net vir jou te sê jy is die gelukkige wenner van die Kalahari Jag kompetisie ter waarde van R160 000. So baie baie geluk. Ag, heer, dankie tog. Baie baie dankie. Ja, nee. Dit is opgewonde. Asai. Ja. Ja, dankie. Asai. Nee, hoorie Nico, ja, baie baie geluk. Dit is dan vir jou en 3 metgeselle of vriende wat kan gaan. En ek dink jy weet seker, dis 4 gemsbokke, 16 springbokke, alles betaal. So een van ons personeellede sal jou so deur die oggend bel net om die finale reëlings met jou te trek, want haar jag is die 21ste tot die 26ste Junie. Okay, 21 tot 26 Junie. Ja, 21 tot 26 Junie. Maar iemand 21 tot 26 Junie. Dis hy, ja. So maar iemand gaan jou so deur die oggend skakel om al die reëlings vir jou vas te maak. Baie baie dag geluk, man. Dag, baie dankie. Ek waardeer dit. Right. Ek waardeer dit. Ja. Dankie vir Okay. die geniet dit. Goed gaan. Okay. Bye bye. Bye. Hey, baie dankie vir almal wat deelgeneem het. En hou maar SA Jagters se webtuiste goed dop. Ons het een of twee interessante kompetisies wat ons vir u gaan bring deur die jaar. Baie dankie.